Ouers in die wonderlike naam van Jesus Christus. Stage fright, call me number one when it comes to stage fright. But then, waar begin ek? Verlede jaar, die 31ste Desember, was ek hier in die kerk en ek het my jaar hier kom afgesluit. En ek was 'n maand swanger. Maar voor my baba, voor die enetjie wat nou daar is, gesit het, het ek al September ene verloor. So ek het nou aan hierdie sy gesit. Of ons het gestaan terwyl die profeet nou geprofesy het. En toe sê nou, elke keer wanneer dit uitkom dat jy 'n baba het, of wanneer die nuus uitgedra word, dan verloor jy die baba. En toe het hy nou daai gedeelte afgesny en hy het afgesny en hy het gesê, dit gaan die laaste wees en dit gaan nie weer gebeur nie. Come January, everything is still okay. February, ons is nog alright. Hier na die einde van February, maar begin Maart, is dinge nou nie so lekker nie. En ek vra die Here, wil U ook hierdie ene vat? Hoe? Deur U Godsman het U mos gesê, dit was die laaste. En dit was te veel komplikasies. Die eerste ene was, hy was op bedrest gesit. Die tweede ene was, die cervix gaan oop en die baba kan enige tyd uitval. Die derde ene was nou, die uterus is nie sterk genoeg om die baba te hou. En ek was moedeloos. Mamas ken ons, ons kan trane huil vir ons babas. En ek is in trane en ek is in trane, maar die Gees van die Here sê vir my, hoekom raak jy moedeloos, God se kind? Jou pa het ons al die 31ste gesê. En toe was ek nou daai kant op getrek, die hele aandag is nou daai kant op getrek. Ek is 'n onderwyser. Ek het nie eens my kwartaal klaar afgesluit nie. So complicated was dit. En ek is nou in hierdie blok waar gaan ek daar verloor, wat is die volgende stap? Wat elke keer as ek die dokter moet gaan sien, dan vrees ek. Maar dan sê die Gees van die Here vir my, 'n Godskind mag nie vrees nie, omdat die Here langs sy persoon is, né? Tot die einde toe. So toe is dit nou April, Mei, ons is nog in die komplikasies. En toe is dit nou op Mei maand, toe sê my dokter, van hier af en nie verder nie. Nou sit ek vir jou op bedrest, want jy kan nie meer, ek kon nie eens gestaan het nie, ek kon nie eens gesit het nie, en met die kleintjies moet jy mos rondbeweeg en jy moet sit down, keep quiet, do that, jy is oral. So ek kon nie gestaan het nie, ek kon nie gesit het nie, ek moet net lê, was dit nou. En toe is dit nou, my man moes die mense van my afsluit, hulle moes iemand kry uit skool om vir my af te sluit. Junie maand is verby, ons is nog in die komplikasies. En toe is dit Julie maand, maar toe gaan sê vir my Here, maar nee, hoe, terwyl jy op die, while you are sitting on the crown, why am I suffering like this? En toe is dit nou, die weke loop nou, en toe is dit die 31, die 31ste, dit is vir my so wonderlik, die 31ste Desember was het geprofesy.